Op hierdie aarde is dit moeilik en dit beteken nie ons moet hier hopeloos wees en wanhoopig wees nie. Beteken ons lig ons oë op na die een wat kan. Wat alles vir my kan verander, die een wat kan uitkoms bring. Jesus is die een wat oorvloed bring. Glo jy dit? So wanneer ek my oë opslaan en ek vra, waar kom my hulp vandaan, dan onthou ek die Seun het gesê, ek bring vir jou uitkoms. Ek is die weg, ek is die waarheid, ek is die lewe. Dit sluit vir ons aan, of vers 2 Psalm 121 bou verder hierop uit. Hy sê, my hulp is van die Here. Nou hier in ons ou vertaling en meeste van die vertalings sal hy die woord Here gebruik met hoofletters. Die Hebreëse woord wat daar is, is Jehovah. Dit beteken die ewige, die almagtige. So my hulp is nie van 'n wêreld rondom my nie, my hulp is van die Here wat gedoen het? Wat hemel en aarde gemaak het. So my hulp is in die Here. My hoop is in die Here. Hy is die bron van alles.